Sy het daai riding reg verby. Ja, maar hy nie op 'n fiets nie. Hou, hou, hou. Plan elke raak. Geen net wat jy hardloop agter elke Kom sit hier onder die sambreel. Pick and go. Besete. Gaan niks sê nie. Sê ons kinders nie. Sit hier. Wat sê jy, Dion? You ready? Vir wie? Hoekom? O, maar jy het geld nodig om daar. Sit bo. Nee, sy wil onder die sambreel sit, man. Maar julle nie te ver van daai. Nee. Of vat elkeen nou sy eie sambreel? Jy sit bietjie in die son. Kom sit bietjie daar. Nee, hy is lank ek was hier. Toets, toets, toets. Kochwie? Vra gou, hulle moet net toets of hy anders hier agter. You can't see if there's sound there, nee. I see here. Toets, toets, toets. Okay, sharp. Nee, is fine, dankie. Sharp. Ja, ek sign net uit. Hartlike goeiemiddag hierso van die B-veld van Hoërskool Rob Ferreira. Hier op die Danie Rousseau week is Hoërskool HTS Tom Nodee by die veld betree het. Ons wag vir Hoërskool Wonderboom se 116 span, altyd bekend as die Wonderboom Pumas, hier vanmiddag vir die 1 uur wedstryd tussen HTS Tom Nodee en Wonderboom. Afrigters van Hoërskool Wonderboom, dit is Martin Somma wat die SNC is, meneer Dino Slabbert, agterlyn afrigter, en meneer Werner Jansen van Rensburg, bekend as Jimmy, wat die forward sal afrig vandag. HTS Tom Nodee se afrigters Rolof Oosthuizen en Heinz Heinrich. Ons sien uit na 'n lekker wedstryd vanmiddag hierso by die Danie Rousseau Rugby Week. Net waar hulle wil sit. Sit hier voor. En dit lyk soos Hoërskool Wonderboom wat gaan afskop. Ons wil net baie dankie sê vir al die borge hierso vandag, Laeveld, Remax, Steers en dan outomaties RMS vir die mediese bystand vandag. Dankie sê vir die Puma Skeidsregtervereniging dat hulle vandag hier is om hierdie wedstryd waar te maak, en dan vir die twee lynregters van elke skool. Dankie vir hulle diens in hierdie lekker warm hittedag in die Laeveld. Fantastiese afskop daar deur Bright. HTS Tom Nodee wat die bal opvat. Lekker stewig 4 slot daai. Net buitekant die 22. Het lyk of Tom Nodee vandag bietjie wil hardloop met die bal. Skram weer 'n bietjie groot daar vir die bal. Hulle speel hom lekker aan die regterkant. Fisiese dominansie deur tackling deur Hoërskool Wonderboom. Skeidsregter sê step. Klein skoppietjie daarso. En dit is HTS Tom Nodee wat die bal terug in besit kry. My skeidsregter sê daar is eerste aanslaan van Hoërskool Wonderboom. Die eerste lekker skram hierso tussen Wonderboom en HTS Tom Nodee. Iets wat baie stitte van droom van. Skram so vroeg in die eerste helfte te kry. Ons sien David, Mpele, Rebbi, Mpetsi en Waldo Nel voorrye van Hoërskool Wonderboom deur Ngolo Molula, Jaden Weppener en Otsile Muchini wat die voorrye gewees van al twee spanne. Hulle hou van skram, kan ek sien hierdie manne hou daarvan. Skeidsregter is nog nie happy nie. Kom ons kyk as hy gelukkig is of ons kan inslaan. En dan kan ons sien wat se titaniese skramwerk word daar vandag gedoen op hierdie B-veld hier by die Danie Rousseau Rugby Week. Ek moet sê, is baie, baie toeskers hier om die velde. Velde is lekker vol. Vure is in die brand, vleis loop. Aanskou lekker rugby met baie lekker kos. Die bal is uit. En die bal word agtertoe toe gegooi. HTS Tom Naudé in besit. Hy trap, hy gaan, hy soek die spasie. So 5 meter spel verloor in die diep in die 22. Swak aangee daar, besit daar so Matthew Hans op die bal. Wonderboom sit HTS Tom Naudé onder baie baie druk. Hy word speel in die doelgebied, hy word geskop. En die bal is oor die kantlyn. Hoërskool Wonderboom in besit van die bal op 'n lyn staan. Ken die afrigter persoonlik baie goed. Ek weet hy sal hierso altyd gaan vir 'n rommelbeweging. Ons kan sien Wonderboom wil graag die spel bietjie vinniger maak. Rebie wat die bal gaan ingooi. Regtig 'n speler met baie baie talent. Bal word agter gegooi. Hulle gaan daar en wragtig is 'n dryf wat anders is, 'n dryf wat anders. En hy word daar in tye stort. Skeidsregter sê is Wonderboom wat afgegaan het. Kom ons kyk wat die aanval is hierso. En dis hulle nommer 10 Bright wat die bal uit. Hy vat hom kort. Hy speel aan die blinde kant. Oh, die skeidsregter sê is agtertoe. Oh, is Bright wat die bal uit. Hy gaan aan die linkerkant. Daar's twee manne daar. Wat doen hy? Hy vat die gat. Hy kry amper die bal uit. Skeidsregter roep hulle terug. Strafskop. Onkant posisie gewees. Wonderboom op die aanval. Kom ons kyk wat het hulle. Skop hulle uit, tikbeweging of wat ons 'n skraam. Die skramskak wat die bal uit. Hulle gaan hom opvat met 'n tikbeweging. Speel hom lekker kort daar vir Mr. Matthew Hans. Hulle is so 3 tree van die lyn af en daar is 'n aanslaan. Ref sien die aanslaan en dis 'n skram. HTS Tom Naudé se bal. Wonderboom wat vroeg aanval is, 'n minuut nie kan afrond nie. Ons kan die skeidsregter, ag, die een van die afrigters hoor, hy vra die steeds met wegrol. Skeidsregter was in plek. Goeie besluitneming van die skeidsregter. Lekker skram daar, baie dominerende skram daar. Wonderboom met 'n vaskoppie. Damien wat die bal het. Wonderboom op die aanval. Is meer Waldona wat die bal het en hy vat hulle aan. Stewige stit daai van Hoërskool Wonderboom. Lekker skeidsregter sê nee, bring hulle terug vir strafskop. Damien wil vinnig speel. Speler sê vir hom nee, wag, raak rustig. Ons gaan weer. Ons vat ons die bal op, is weer Mr. Hans. Meneer Matthew Hans. Hy is 2 meter van die uit. Hulle is 'n 3, is meneer Matthew Hans. Skitterend 3 reg onder die pale. Hoërskool Wonderboom 5-0 teen HTS Tom Naudé. Dis ouers, hulle skree vir hulle seuns en dit is fantasties om hier te wees op die Danie Rousseau Rugby Week. Lekker Wonderboom. Pride Msango wat paal toe gaan lê en kyk of hy hom kan oorskop vir addisionele 2 punte. Kan die telling na 7-0 toe skuif. Hy skop hom oor, Bright Msango. Sy boetie ook 'n ou tier rugby speler, eerste span speler. Lyk my dit loop in die bloedlyn daai vinnige 2 punte te kry van die vir om 3 te verdoel. Ek moet sê is 'n lekker warm middag hierso op Danie Rousseau se B-veld. Windjie wat waai, wolkies bietjie in die lug. Lieflike reën gisteraand gehad, lekker om in die Laagveld te wees hier in die Mpumalanga provinsie. Nommer 15 wat gaan vir ons afskop, Bewoon Heyman. Hy skop hom af. Paal het gelyk of hy 10 tree gaan nie, maar as lynregter wys, meneer Jan de Klerk wys hy's uit. Net aan die kant die 10 tree lyn. Sal dan Hoërskool Wonderboom wees op die aanval net buitekant die 10 tree lyn van hulle eie doelgebied. Mr. Hans gaan op. Lekker dryfmaal beweging. Hulle pak hom. Sien hierdie forwards hou daarvan om dit fisies en naby te hou. HTS Tom Naudé staan definitief nie terug nie. Hulle wil gaan beklei vir daai bal. Lekker bal agtertoe. En dis Bright weer wat die bal kry. Bright val die lyn aan. Bright val die Sibo langsom. Sibo langsom en hy vat kontak en hulle maak dadelik skoon. Hoërskool Wonderboom net buitekant die 5 halflyn meter lyn. Hier kom lekker kort bal. Hulle vat hom aan. En die team wat 'n goeie beter vat daar uitvoer. Hy pas op terug. Sibo, Sibo vat die bal. Sibo vat hulle aan. Sibo is binne buite. Hy wys amper vir ons was ek uit en hy word net uitgepleiter vat daarso deur HTS Tom Nodee se nommer 9. Nommer 9 Legan Langehoven wat 'n goeie tackle daar uitgesit het, tackle hom uit. Net buite kan die 10 tree lyn. HTS Tom Nodee se lyn staan. Nommer 6 wat vervang word. Jaden Venter wat vervang word. Ons kan net nie die nommer sien waarmee hy vervang word nie. Skeieregter is nie gelukkig nie. Sy moet in posisie wees. Lekker voorbal. HTS Tom Nodee. Hoërskool Wonderboom gaan hom nie daar los nie, maar nog steeds in besit van die bal. HTS Tom Nodee speel hom buite daarso, lekker bewegingkie. Hierdie man hou van kontak. Hierdie man wil kontak maak heelmiddag. Bal is uit. Nommer 9 op sy plek. Lekker aanvallende rugby deur HTS Tom Nodee. Hulle dryf hom tot op die 10 meter lyn. Die skeieregter skree, ag jy, een van die afrigters skree press, lekker op die verdediginglyn daar. HTS Tom Nodee net oorkant die 10 tree lyn. Hulle val hom aan daarso, dis buitebal skuif. Hierdie stit wil met die bal hardloop. En is 'n pragtige beweging agteruit. En hy trek, daar trek hy nommer 13. Hy hou die bal binne veld. Skeieregter is gelukkig daar. Nommer 9 kyk waar wil hy gaan. Die manne vat die bal op lekker hierso. Verdediging wat opskiet deur Hoërskool Wonderboom. Dadelik op die losgemaal. Skeieregter sê jy mag nie daar speel nie. Jy moet op jou voete bly. HTS Tom Nodee strafskop op die 10 meter lyn. Moet sê Wonderboom se forwards hou van hierdie fisiese spel. HTS Tom Nodee skop die bal lekker uit. Ons kyk op die, het lyk op die 10 tree lyn. In die gebied van Hoërskool Wonderboom. Hy sit 2 meter buitekant die 10 tree lyn. Is HTS Tom Nodee met die bal. Gaan hulle weer voorgooi. En is weer voor. Copy and paste van die vorige beweging. Daar's 'n aanslaan. Hoërskool Wonderboom met die bal. Matthew Hans met die bal. Ons baie spasie aan die buitekant. Speel met Rebby. Bright Msango die bal. Hy speel hom van die krieg af. Skeieregter laat dit toe. HTS Tom Nodee in balbesit. Oh, fantastiese skoppie. Kan dit werk? Kan dit werk? En die bal wat net oor kan die doellyn op, maar dit lyk of ag oor die kantlyn op en is direk uit. Hoërskool Wonderboom se bal op die 10 tree lyn. Moet sê vanaand speel Hoërskool Wonderboom se tiere teen HTS Tom Nodee se tiere. Het gaan 'n tierestryd wees vanaand, 5:30 op die A-veld van die Danie Rousseau Rugby Week. Al twee spanne het ook maandag aand hulle wedstryde gewen teen Hoërskool Oeverkruin. HTS Tom Nodee het Hoërskool Oeverkruin gewen 15-14. En dan het die tiere Wonderboom het vir Rob Ferreira gewen 19-15 vir die openingswedstryd. Skeieregter sê strafskop daarso, almal is aan kant. Bright Msango het die bal in die hand op die 15 meter lyn, op die 10 tree lyn van HTS Tom Nodee. Hy skop hom uit. Kom ons kyk of Hoërskool Wonderboom weer op die aanval gaan wees. Gaan hulle weer daarso vir ons 'n rommelbeweging opsit of het hulle iets anders wat die afrigter ingeoefen het hierdie week? Weer opgegaan daar deur Matthew Hans. Matthew Hans gaan, is Walduna. En is Walduna wat oor die doellyn dwars gaan en hy sit punte vir Wonderboom. Telling wat skuif na 12-0 toe. HTS Tom Nodee wat net daar agter gevang word. Maar is 'n wapperse vinnige stit hierdie Waldunel. Moet sê ek hoor sy ma skree vir hom, hy gaan definitief vanmiddag 'n ekstra pastei kry na daai pragt 3. Moet julle sê dis 'n lieflike dag hierso by die Daniels Rousseau Rugby Week hier by Hoërskool Rob Ferreira op die B-veld. Lekker warm, paar wolkies in die lug, pragtige dag in die Laagveld. Meneer Rudolf Conradie wat die organiseerder is hierso van die Daniels Rousseau Rugby Week. En dis Bright Msango wat die 3 verdoel. Telling wat opskuif na 14-0 toe. Hoërskool Wonderboom 14, HTS Tom Naudé 0. Lieflike week hierso, 15de bestaanjaar van die Daniel Rousseau Rugby Week. Hoërskool Wonderboom wat elke jaar vir die afgelope 6 jaar hierso verteenwoordig. Moet sê die afrigters hulle geniet dit baie. Meneer Hans wat die bal kry. Hy word geplettervat daarso. HTS Tom Naudé helper op die bal. Skeieregter sê jy moet op jou voete bly, meneer. En HTS Tom Naudé bal besit. Kom ons kyk wat doen hulle op hierdie wat saam. Nee, hulle wil tik. Hulle wil tik. Hulle is 'n bietjie tyd om die bal in die hande te hou. Hulle tik, hulle gaan. Nommer 7 flank gee vir nommer 22. En hy vat die lyn. Hy vat die lyn. Hier's die punte. Hier's punte vir HTS Tom Naudé. Onmiddellik net na Hoërskool Wonderboom hulle tweede 3 gedruk het, slaan HTS Tom Naudé terug met 'n vinnige 5 punte. Ek wonder wat was daar agter die pale gesê met daai dadelike terugslag van punte. Telling tans 14-5. Moet sê skitterende 3 nommer 7 wat dadelik die lyn aanval in 2 nommer 22 die bal se hande en hy skitter oor in 'n kort vinnige binne buite en hy wys sy kuite met 'n volle 5 punte. Nommer 9 wat pale toe lê. Ongelukkig nie daar nie. Telling wat opskuif dan na 14-5 toe in guns van Hoërskool Wonderboom. Moet sê dit lyk na 'n aanskoulike rugby. Bal wat voorgehou word deur Hoërskool Wonderboom, forwards wat in beheer is en die eerste geleentheid wat HTS Tom Naudé kry agter en dit is pragtige 3 gedruk daar. Bright Msango wat weer afgaan vir ons skop om die spel te hervat. Hy is 'n lekker hangskoppie net buitekant die 22. Hy word misgevat binne die vleuel se hande. Daar is 'n lekker counter raak. Die skeieregter sê nee manne, jy moet deur die hekke kom. Vinnig gespeel. Ref sê nie 10 tree nie. Kom ons speel. Hakker op sy voete. Hier is 'n woelige hakker. Bal is uit by die kantlyn, maar die skeieregter sê jy was nie 10 gewees nie manne. Dissipline. Dan sien hierdie is 'n lekker fisiese stryd. Manne wat mekaar wil 'n lekker hard duik. Ons hoor die ouers sê dissipline moet gehandhaaf word. Klein foutjies, bal daar oop bly, wil die spelers altyd net vir die bal gaan. Ons verstaan dit. Maar hy moet altyd deur die hekke beweeg. Skoppie daarso, gaan hy uit wees. Hy word binne toe geklap. Skeieregter sê hy's aangeslaan, die bal is omkant gespeel. Strafskop, HTS Tom Naudé, maklike 20 meter wat gewen word. Net deur dissipline. Daar's 'n vinnige tikkie in die middelveld. Weer nommer 7. Hierdie nommer 7 het nou die vorige 3 opgestel. Hy vat hulle aan tot op die 22 meter lyn. Nommer 9 krap vir die bal. Nommer 9, oh, hy word vasgevat net buitekant die 22 meter lyn. Oh, lekker optel en vat vorentoe. Paar groot voorspelers hierso van HTS Tom Naudé. Hulle vat hom op hierso. Hulle speel vir die nommer 5. Hierdie nommer 5, hy wil aanval. Nommer 1 met die bal, nommer 1 met die bal. Hy is net 22 meter by. Bright Msango daarso wat hom laag vat. Hulle is so 3 meter van die doellyn af. Nommer 9 gryp vir die bal. Hy speel hom wyd, binne buite. Hy's gewoon binne toe. Skeieregter sê, jy mag nie daar speel nie. Onkant. Strafskop HTS Tom Naudé, 5 meter van die doellyn af. Hulle het ek vinnig gespeel. Is lekker hard gedruk daar vir die verdediging deur meneer Waldonel. Skeieregter sê jy moet die bal los op die vloer en is 'n fantastiese strafskop wat gewen word daarso. Alles net deur die verdediging wat opgeskiet het daar. 5 meter van die doellyn af. Wat 'n manier om 'n strafskop te wen wanneer jy in die moeilikheid is. Bright Msango op die bal. Hy skop hom uit. Bal amper die kameraman nie uitgehaal. Baie gevaarlike werk, net so 'n meter buitekant die 22 meter lyn met Rebby wat die bal gaan ingooi. Hoërskool Wonderboom op die aanval. Gaan hulle hom dryf van daar af. Of het hulle verskuilde beplande move daar agter wat hulle gaan gebruik? Agter gegooi, HTS Tom steel die bal. Hulle vat hom aan, hy gaan binnevoet toe. Hy sê hierso is 'n gat. Hierso gat. Hy is nou op die 22 meter lyn. Hy lekker sterk mannetjie op sy voete. Nommer 9 gryp vir die bal. Hy speel weer vir daai 5. Hierdie 5 manne speel lekker. Hierdie slot. Stewige slot oral. Vinnig skoon gemaak. Nommer 20 het die bal. Hy speel daarso op Peter vat daar in die 22. Skeieregter sê of onkant. Strafskop HTS Tom Naudé. Hulle speel vinnig. Nie op die merkie nie. Kom terug meneer. Afrigter glad nie gelukkig met Wonderboom nie hier. As die speler slaap, as nommer 7 weer, hy vat hulle aan. Die man hou daarvan om met die bal te hardloop. So 2-3 meter van die lyn af. HTS Tom Naudé op die bal, aanval. Hulle is 2 daar vir die bal. Skeieregter sê speel aan. Daar is 'n aanslaan, goeie verdediging. Aanslaan van Hoërskool HTS Tom Naudé. Hoërskool Wonderboom, skrambal. HTS Tom Naudé dink is 'n strafskop, eintlik net 'n aanslaan. Lekker diep in die 22 van Hoërskool Wonderboom. Moet sê die wedstryd word is toeskouers lekker by die wedstryd vandag. Wens ons kan vir die toeskouer wys. Hier is oor die 3000 mense hierso vandag. Vure wat in die brand is, lekker vleis, teers, lekkerste kos. Lekker rugby op die A-veld, eerste spanne wat daar speel. B-veld al die 116 en 15 wedstryde en dan op C-veld al die 114 wedstryde. Dan lekker tweede span wedstryde daar by Hoërskool, ag, by Witrifuur Rugby Club waar die lekker die tweede spanne speel. Volgende die titaniese stryd tussen Hoërskool Nelspruit se Wolwe en Hoërskool Wonderboom se Willekatte. Daai wedstryd geëindig, Hoërskool Nelspruit wat gewen het 10-0. Strafskop sê, jy moet reguit bly, jy skram op. Strafskop vir Hoërskool Wonderboom, hulle kom uit die moeilikheid uit. Moet sê die pak forwards van Hoërskool Wonderboom word afgerig deur Jimmy Jansen van Rensburg. Goed afgerig. Goeie skramformasie daarso. Die manne lyk my wil skram heeldag en wil net heeldag lynstaande doen. Meneer Slabbert ongelukkig oor iets daarso wat ons moet alle moet beter doen. Moet sê HTS Tom Naudé se afrigter baie rustig, baie kalm. Daar's nommer wat van die veld af beweeg. Ons wil net baie dankie sê vir mevrou A de Tooy Venter wat tegniese tafeldiens doen van Hoërskool Wonderboom. Fantasties opgegaan daar deur Matthew Hans. Hector Masango wat die bal kry. O, is Bright Masango, ekskuus, Hector sy boetie se naam. Pragtige skoppie en hy word uitgeklap daarso. Die lynregter sê dis Hoërskool Wonderboom se bal. Goeie aanval, goeie aanvallende rugby deur Hoërskool Wonderboom. Moet sê Hector Masango die gaping gesien daar en hy sit 'n pragtige skoppie daardeur. Lekker Matthew. Klein toeskouer hierso op die paviljoen wat skree vir Matthew. Seker een van die skool se rolmodelle. Goeie agste man vir die 116 span. Oh, en hy gooi hom in die gesig met die bal. Die bal gaan na HTS Tom Naudé se kant toe. Hierdie man wil hardloop. Is binne, is buite. Hy trap binne toe. Agste man en hy trap ongelukkig net uit. Goeie kontak daar gewees. Lekker Bommer. Nommer 7, meneer Bommer sy bynaam. Hy maak 'n titaniese tackle daar. Hy het gewag, hy het hom gelyn soos laasman se py. Hy was 'n special gewees vandag by McDonald's. Take one, get one free. Hy het hom ingespuit. Nathan Collins. Hy gaan op, speel van die linkerhand af. Voordeel. Ongelukkig net aangeslaan. Moet sê die tempo van hierdie wedstryd is van hoë gehalte. Moet sê Hoërskool Wonderboom se hoof, meneer Skaal Smal. Hy's by die week ook betrokke. Al hulle rugby spanne onder 14s tot eerste span van Hoërskool Wonderboom wat in die week toe is. Baie dankie vir meneer Smal se ondersteuning op die rugby standaarde. Moet sê dis 'n eer, 'n meneer wat baie trots is op sy rugby program. Saam meneer Janse van Rensburg. Haar geskop. Skeidsregter sê is voordeel. Hoërskool Wonderboom op die aanval. Man word gespeel sonder die bal. Daai bal word gespeel. Tackler was op die grond gewees. Jy moet hom uitlos. Daai man is beseer. EMS mediese personeel wat opkom. Daar's 'n seun van HTS Tom Modeel ook wat ook net lê. Hy lyk ook nie lekker nie. Hoop is nie ernstig nie. Nommer 5 voel bietjie groggy. Hy vat twee stappe. Het lyk of hy dans op die veld. Hy voel nie baie lekker nie. Ek dink sy middag is verby. Afrigter wat hom gaan vervang. Gelukkig is die mediese personeel op diens. Hulle sal mooi na hom kyk. Bright Masango met die bal, strafskop nog steeds vir Hoërskool Wonderboom. Tyd word gegee net vir die beseerde spelers. Ons kyk of Bright Masango die bal diep uit kan sit. Dit lyk net diskant of op die 22 meter lyn van HTS Tom Nodee. Wonderboom op die aanval. Vorige keer wat hulle hier was, het hulle middelbal gegooi en hulle het gedryf van daar af. Pragtige beweging met Waldo Nel wat afgerond het. Kan ons weer so iets verwag? Telling 14-0 in die guns van Hoërskool Wonderboom. HTS Tom Nodee wat 'n pragtige 3 gedruk het net na daai 3. Hulle gaan agterop, hy word agtergegooi in die besit. HTS Tom Nodee by die besit van die bal. Glo die die afrigter sal nie gelukkig wees met daai agterbal nie. Nommer 15 wat die bal veld afskop. Sibu wat die bal vang. Hy klop die eerste verdediger. Hy klop die tweede verdediger. Hy gaan in die hoekie. En dis punte! Sibu Sipuru. Hy duik oor. Pragtige en hy is net bly oor sy 3. Sy speler Damien wat hom al lekker stywe druk gee en sy fantastiese binne buite en hy wys vir die skare sy pragtige kuite. Bright Masango wat weer paal toe gaan lê. 2 skoppe, 1 vir doel al, 1 mis. Nee, pragtig nie. 2 skoppe uit 2. Perfekte rekord vir 'n skop. Vir die skopskoen. Hy het definitief sy nuwe tokke saamgebring vandag. Moet sê Hoërskool Wonderboom lekker slaan met hulle forwards en dan is ons weer kyk met die na die voorspelers. 1 skoppie net en die agterlyn is giftig. Pragtig geskopwerk. 3 uit 3 vir Bright Masango. Telling wat dan nou opskuif na 21-5 toe in die guns van Hoërskool Wonderboom. Die telling weerspieël nie regtig die harde spel wat op die veld tans is nie. Dis warm hier in die Laagveld, mense. Die humiditeit is hoog. Maar er is net so warm rugby op die veld vandag. Hy speel hom agtertoe. Andile wat die bal opvat. Die linkervleuel wat op die regterkant staan. Mr Bright Masango wat die bal aanvat. Hy speel hom daar uit. Hulle wil hardloop nou. Nou wil hulle hardloop. Is meer Waldo nou wat die bal het. Hy speel hom daar aan die buitekant. En daar trek hulle. En daar trek hy. Hy is binne buite. Die skeieregter sê nee, nee, nee manne. Kom ons gaan terug. Vorentoe aangee. HTS Tom Nodee se skram. Moet sê die skills afrigter van hierdie span sal baie, baie trots gewees het op die 5, 6, 7 aangee, behalwe daai laaste aangee wat net vorentoe beweeg het. Skeidsregter pragtig in plek gewees om dit raak te sien. Ek moet sê baie dankie sê aan die uitsaai span, die kameramanne vandag wat in die hitte werk. Pragtige skoppie daarso. Kan dit werk? Kan dit werk? Die bal op net nie reg nie en hy's net aan die kant die 22. Hy's geraak. Skeidsregter sê nee manne, kom ons gaan terug. Hy's geraak. Hy's geraak deur die toeskouer. Skeidsregter mooi in plek. Fantastiese wedstryd sover, moet ons sê. Hoërskool Wonderboom dadelik in plek. Hulle wil vinnig speel, kan ons sien. Pragtige middelbal. Hulle gaan weer dryf. Hierdie pak forwards wil net dryf. En daar's meer Waldonel wat weer gaan. Hy word afgevat. Dadelik skoon gemaak. Nyven wat die bal kry. Hy speel vir Bright. Bright gee 'n lekker kort bal. Dis Sibu. Gaan Sibu sy tweede trek. En dis 'n binnebal. En daar trek hy. Oh, goeie hande daar. Goeie plettervat daarso in die 22. Sibu wat die bal weer het. Sibu trek. Word skoon gemaak. Bright wat die bal het. Meneer Matthew Hans wat die bal het. Hy vat hom aan. Hy speel hom uit. Ontile vasgevang daarso. Oh, plettervat daar, gevaarlik. Het die skeidsregter dit gesien? Hy sê ja manne, ons kan nie daai plettervat toelaat hier nie. Moet die manne se pale dop nie. Strafskop. Het lyk of hulle twee opsies het. Reg vir die paal. Hy tik, Bright Msango tik. Bright Msango speel aan. Hy word daar hard gelak daar net voor die doellyn. Skeidsregter sê, "High tackle manne, julle kan nie dat doen nie." Ek glo hy sal met die kaptein praat. Dis nou al 'n paar strafskoppe vir vuil spel. Glo er is nooit intensie om hoog te vat nie. Afrigters werk baie hard om seker te maak dat die tackle tegnieke reg is. Hoërskool Wonderboom op die aanval. Tik en gaan. Matthew Hans met die bal. Hy word lekker lag gevat hierdie keer. Hy speel aan die linkerkant. Hy vat die bal, is een paas. En dis Bommer. Hy sê daar, nee, amper daar. Hoërskool Wonderboom op die aanval. En hy val, die bal word aangeval. Die bal word aangeslaan. Hulle val, daar het hier Tom Nodee speel in die rooi area. Baie gevaarlik. Nee. Aanslaan deur Hoërskool Wonderboom. HTS Tom Nodee se bal op die 5-3 lyn. Moet ook baie dankie sê vir al die chaperones. Moet ook baie dankie sê vir al die balmeisies en balseuns wat die balle rondhardloop vir op hierdie pragtige Danie Rousseau rugby week. In hierdie bloedige warm son. Moet sê, soos die wedstryd aangaan, het die toeskouers net meer en meer geword. Baie, baie goeie uitskop daarso. Skeidsregter sê Wonderboom is onkant. Strafskop daarso. HTS Tom Nodee die bal. So hoor die hoeter in die agtergrond. Wonder wat gaan die twee afrigters sê vir die spanne. Telling 21-5 vir Hoërskool Wonderboom. Ref skeidsregter sê nie op die merkie meneer. Hulle tik die bal. Hulle skop hom agteruit. Hulle gaan reset vir die helfte. Hoërskool Wonderboom 21, HTS Tom Nodee 5. Volgende jaar dalk. Dalk moet ek nie soos jy wees nie. Na harde oefen. Jy moet dit Jy kort dit baie oefen. CJ trek ons kramp het hulle vir. Ja, jy sal vir almal skramp as jy gaan. Jy sien ons is by die bokke volgende jaar. Ja, nee. Hulle like ons. Ek wil weer ons kramp het hê. Ek gaan daai skrampie kry met daai lang. Maar ek nie vleuels nie. Ek kan nie op vleuels. Ek was by Kroewe op vleuel. Jy weet wat jy doen, jy maak dit van maar oor die maar sê die een bly by al die jare plat net. Ja, soos die Zeeland. Nee, Zeeland. Ja, jy gaan ons skielik dis die hak af nou die hak af en die hak af en daai jy gaan Ag, ag, jy gaan kak af. Ja. Jy kan nie praat nie. Moontlik bly ek in nog wat tyd vir jou. Jy mag praat. Kyk hoe speel hulle. Ja. Kan nooit hier wees. In die Amerika. Ja, sy kan regtig nie einde van die jaar bly. Die hoofval eindspele toe. Hopelik. Die jaar kan ons miskien. Ons gaan seker eers. Ja, die reiswyswalle ja. Ja. Ja, ons gaan seker nie eers. Ons behoort nou vir uitspele toe te gaan. Die hele skool behalwe jy. Behalwe jy. Ja, ek weet nie wat daai een is. Daai sy nog speel sy beste. Ja, as jy beurs het, moet jy net. Ja. Ontspan. Dis hoekom ek hier is. Jy kan nie Want almal wat my posisie is hier. Skeidsregter sê dis tyd vir die tweede helfte om te begin. HTS Tom Nodee teen Hoërskool Wonderboom. Telling tans Hoërskool Wonderboom 21, HTS Tom Nodee 5. Was 'n baie baie goeie eerste helfte hier op die Danie Rousseau Rugby Week. Onder 16 spanne wat speel hier op die B-veld. Moet sê was aanskoulike rugby. Drie pragtdrieë gedruk en deur Hoërskool Wonderboom en verdeel deur Bright Masango. HTS Tom Nodee wat het vroeg in die eerste helfte baie vinnig teruggeslaan het met 'n pragt 3, individualistiese 3. Maar van daar af was dit net foute op foute op foute. Kom ons kyk of die afrigters se woorde van inspirasie vir hulle iets beters kon gedoen het vir die tweede helfte. Meneer de Klerk skud sy kop hierso wat die lynregter is vandag hierso. Hy sê ons sal maar moet sien wat die afrigters gesê het. Ons sien meneer Matthew Hans, hy gesels gou met die afrigter daaroor. Paar bekommernisse deur die afrigters. Asook HT Tom Nodee, afrigters het iets gesien wat die skeidsregter dalk gemis het. Ons wil net baie dankie sê vir Pumas Rugby vir hulle fantastiese werk wat hulle doen op hierdie Danie Rousseau Rugby Week. Asook vir elke lynregter van afrigters van ander spanne wat lynregters is. Vir die Ball Boys and Girls, dankie vir julle harde werk in die son. Vir die media spanne vir die uitsaai van hierdie wedstryde beskikbaar maak. Baie baie dankie vir julle harde werk in hierdie lekker hitte hier in die Laagveld. Meneer Rudolf Conradi, organiseerder van die Danie Rousseau Rugby Week. Baie passievolle man oor rugby. HT Tom Nodee wat die tweede helfte gaan begin. Sibu Shapuru wat die bal aanvat daar so net buitekant die 22. Hoërskool Wonderboom op die aanval. Skeidsregter sê jy mag nie daar induik van die kant af nie. HT Tom Nodee wat goed begin met die tweede helfte. Kom ons kyk hoe werk die dinge. HT Tom Nodee wat die bal net oor die doellyn gooi. Ek word hierso deur 'n toeskouer se paar jelly tots gegee vir my harde werk. Baie dankie. Hulle gaan vir 'n lyn staan. Kom ons kyk of hulle rommelbeweging kan aansit. Presies wat Hoërskool Wonderboom gedoen het die eerste helfte. 1, 2, 3. Toeskouers wat te kere gaan hierso vir Hoërskool Wonderboom. Hoërskool Wonderboom wat daai mol probeer stuit. Hulle druk hom uit aan die ander kant. Hoërskool Wonderboom wat inklim daarso. Die bal wat uitkom, die bal is uit. Goeie werk verdediging deur Hoërskool Wonderboom se pak forwards. Ek glo die skeidsregter sal baie tevrede voel met daai teenaanval. Op die 22 meter lyn Hoërskool Wonderboom wat op die aanval is. HT Tom Nodee wat 'n guldige geleentheid gehad het vroeg in die tweede helfte om punt aan te teken, net nie uitgevoer nie. Bal wat daar opgaan, hoog gerank deur Matthew Hans. Maar die skeieregter sê nie reguit ingegooi nie, meneer. HTS Tom Nodee opsie vir 'n lyn staan of 'n skram. Afrigters van Hoërskool Wonderboom se onder 16 span, meneer Jimmy Jansen van Rensburg en meneer Dino Slabbert, as ook hulle SNC en hulpafrigter Martin Soma. Hoërskool Wonderboom en dan Hoërskool Tom Nodee, Rolof Oosthuizen en Heinrich Heinz wat die span van HTS Tom Nodee afrig. Skeieregter sê strafskop, HTS Tom Nodee neem van die veld, hoog vat. Word vinnig gespeel daarso, fisiese kontak daar in die middelveld. Net aan die kant 15 meter lyn. Daar sal meneer Waldena wat opval daar. Is nommer 1, hy het die bal. Hy word buite toe gespeel. Dis HTS Tom Nodee op die aanval. Diep in die 22 meter lyn. Oh, lekker optel en vorentoe vat. Dis tyd dat HTS Tom Nodee hulle voor spelers moet gebruik. Nommer 7 die bal. Hy pas vir die Vlaas loskakel. Hy word buite toe gepaas. Binne buite. Daar word getrap. Goeie lagvat. HTS Tom Nodee seker so 7 meter buite kan die doellyn. Skeieregter sê, jy moet die bal los op die grond. Daar was 'n man gewees op sy voete. Hoërskool Wonderboom moet sê dis al die derde strafskop buitekant die doellyn wat Hoërskool Wonderboom daai bal omdraai. Ek glo hulle verdedigingsafrigter sal in sy skik wees met die afronding van daai fase. Ek wil graag net baie dankie sê vir hoofborge vandag hierso by die Danie Rousseau Rugby Week, Remax, Winners, Steers, Witrifuur, Lowveld Live, ander borge, Bugo, Witrifuur, CRC Clothing, iGlide, Lowveld Koffies, baie lekker koffie, Radio Laagveld, Sharp Mpumalanga, Pumas Rugby Unie, Avli, Ndlovu Water, Jamandi Coffee Cafe, Laagvelder en Productive Motor Group. Baie dankie vir borge. As dit nie vir borge was nie, sou jy so weer kan vir julle bring nie. 22 rugby skole wat op hierdie week meedeel. Rugby kom speel hier in die Laagveld. Pragtskool, Hoërskool Rob Ferreira. Pragtige fasiliteite, moet jy sê, om die B-veld, toeskouers wat klomp om die veld staan. C-veld gepak, A-veld gepak met die toeskouers. Vanaand 2-3 groot wedstryde wat gaan plaasvind. Hoërskool HTS Tom Nodee se tiere teen Hoërskool Wonderboom se tiere. 5:30 op die A-veld. Hulle het dit beloof om 'n fantastiese wedstryd te wees. En dan Hoërskool Oeverkruin teen Hoërskool Rob Ferreira, die hoofwedstryd van die dag. HTS Tom Nodee terug by die aksie. Alles op die aanval. Word lekker buite toe aangegee. Lekker aangeval daar deur die groot manne. Swak aangee agtertoe. Hulle is op die aanval. Handjies. Al word geskraam te swing. Nommer 15 het sy hande nie reg nie. En hy word aangeval deur die Hoërskool Wonderboom. Yes, en hy werk hier, maar hier is 'n sterkte duiwel. Hy werk hard. Yes, hy word hard plettervat daarso. Skeieregter sê, hy speel is Sibo se boer wat die bal het daar. Daar is skoon gemaak. Leon Besuidenhout wat opgaan met die bal. Daar word die bal opgevat. Nommer 18 wat nie wegrol nie. Skeieregter sê, jy rol nie weg nie, meneer. Jy was reg gewees, maar nommer 18 moet vinniger wegrol. Nie van binnesenter met die bal. Hy skop hom nie uit nie. Dis 'n fout. En daar trek nommer 22. Hy soek 'n gaping. Hy skuif die bal daarso aan die linkerkant van die veld. Och, fantasties in die gat gesit. En daar trek die man. En dis punte. HTS Tom Nodee. Hy dik hom daarso aan die kant. Alles van 'n strafskop wat nie uitgeskop word nie. Well done HTS Tom Nodee. Wat 'n pragt 3. Die skare juig is HTS Tom Nodee se ondersteuners. Hulle is lieflike 3. Lieflike 3 deur daai speler gewees. Telling wat opskuif na 21-10 toe. Hoërskool Wonderboom 3 pragt 3 gedruk. Hoërskool HTS Tom Naudé pragt 3 gedruk eerste helfte en hulle begin die telbord op die tweede helfte. Wonder wat was halftyd in daai water van Hoërskool Tom Naudé, want dit lyk my hulle is aan die brand die tweede helfte. Moet sê die windjie wat waai, bal gaan nie daar wees nie. Telling skuif dan op 21-10. Hoërskool Wonderboom se guns. Moet sê die wolkies begin saampak. Lekker reën gehad hier Saterdag op die eerste dag. Paar wedstryde wat bietjie later moes begin weens weerlig. Fantasties gereël tussen die organiseerder en die skeieregters van die Unie om seker te maak dat spelers en toeskouers veilig is. Bright Masango wat sê terug manne. Hy gaan hom laat vir julle laat hang en hy gaan op. En is Ricardo, hy het die bal geraak. Skeieregter sê ongelukkig het hy hom vorentoe aangeslaan. Sorry manne. HTS Tom Naudé. Hulle is op die aanval. Tree buite kan die 10 tree lyn van hulle eie gebied. Moet sê baie aanskoulike wedstryd hierso. Vir al die ouers wat nie hier kan wees nie, julle mis regtig uit. Maar partykeer weet ons, 'n mens moet werk, of hulle is op vakansies, of hulle is by ander weke waar hulle ongelukkig nie kan bywoon nie. Julle mis regtig uit. Laeveld, pragtige plek, Mpumalanga, pragtige provinsie. Ons is hierso op die B-veld van Hoërskool Danie Rossouw. Ag, Danie Rossouw Rugby Week, Hoërskool Rob Ferreira. Met Hoërskool HTS Tom Naudé teen Hoërskool Wonderboom sonder 16 span. Toeskouers hierso wat vir die Pumas skree. Dit is nou weer Hoërskool Wonderboom. Sy 116 span wat bekend staan as hulle Pumas. Sê die skool het gister lekker die Pumas gaan sien teen die Valke. Die skeieregter sê julle beweeg uit. Dis 'n strafskop vir Hoërskool Wonderboom. Die stitte ruil nommers uit. Hulle besluit wie gaan die groter stukkie koek eet vanmiddag. Is dit kaaskoek, is dit chocolatekoek of is dit 'n vanilla stukkie koek daai? Net daai twee stitte sal weet wat een is die lekker ene, maar dit lyk my hulle stem saam. Hoërskool Wonderboom wat hom maar uitskop. Maklik seker so 10 meter van die doellyn af. Hoërskool Wonderboom op die aanval. HTS Tom Naudé. Hulle gaan met verdedig. Blikkies, hy gaan ingooi. Wat doen hulle? Hulle gooi lekker agter. Hy word net oorgegooi. HTS Tom Naudé, hy gaan vir die bal. Dis Bright Masango op die bal. Hoërskool Wonderboom wat die bal het in die hande. Leon Bezuidenhout, hy gaan stuur, hy stuur vir die forwards. Blikkies met hom opvat. Hy man werk hard, hy werk hard, maar hy word teruggeduik deur HTS Tom Naudé. Lekker op 'n cricket pitch. Ricardo vat die bal lekker kort op. Hy sê ek wil hom vat manne. En hy dra hom tot op die 22 meter lyn. Liam speel, Bright Masango met die bal. Hy gee hom kort vir Sibu. Sibu trek. Daar trek hy. Hy speel met die bal in die lug. Hy word geplettervat. Bal skuif uit. Fantastiese drie, maar die skeieregter roep hulle terug en sien, sorry manne, daai se vorentoe aangee. Ek kan dit nie toelaat nie. HTS Tom Naudé se voordeel. Moet sê Sibu Shapuru, as hy man die bal het, weet jy iets gaan gebeur. Moet sê tweede op sy hakke is Mr. Bright Masango nommer 10. Die twee manne lyk my soos die sleutelspelers in hierdie agterlyn. Afrigter van die Puma sê, ons gaan nou saam skram. Ons gaan nie toelaat dat daai foutjie ons wedstrydplan gaan verhinder nie. Nou is dit tyd. Kom ons kyk. Vorige skram was daar lekker warm woorde tussen ons weet wat se lekker stukkie koek is daar. Kom ons kyk. Is dit weer? Bal gaan in. Is Hoërskool Wonderboom, hulle pak saam. Skeieregter sê nee menere, julle kan nie daar nie. Is 'n Bietjie handsak geveg daar. My handsak is môre is jou handsak. Skeidsregter goed in beheer van hierdie wedstryd. Skeidsregter wat sê daarso word ingeskram deur meneer Nel. Moet sê, ek dink hy was nie tevrede daar nie. Hy wil net gesê sy stukkie koek is lekkerder as die ander stitsinne. Moet weer eens net vir ons borge baie dankie sê. Remax Winners, Steers, Witrifuur, Lowveld Live wat hierdie week vir ons seker gemaak het, maar daar is ook ander borge. Buco Witrifuur, CRC Clothing, iGlide, Lowveld Koffies, Radio Laagveld, Sharp Mpumalanga, Pumas, Avli, Ndlovu Water, Chamandi Coffee Cafe, Laagvelder, Producta Motor Group. Baie dankie dat julle seker gemaak het hierdie rugby week vind plaas. Vernoem na oud Danie Rousseau, legende, Springbok wenner 2007 Wêreldbeker. HTS Tom Nodee wat die bal kry op die 10 tree. Idee was reg, net verkeerd uitgevoer. Hy skop hom direk uit. Vlagman kom daar aan. So 2 tree buitekant die 22 meter lyn, Hoërskool Wonderboom se bal. Of almal bekend as die Pumas. Telling tans 21-10 in die guns van Hoërskool Wonderboom. Sover die enigste punt in tweede helfte geteken deur Hoërskool HTS Tom Nodee. Moet 'n skitterende 3 gewees aan die linkerkant van die hoek. Moet ook baie dankie sê vir die mediese personeel, vir elke bolboy en boldame wat hierso vandag is, seker te maak die balle bly op die veld en daar uitgeskop is. Bal word agter gegooi en daar trek hy man, nommer 17, hy is op die tweede, hy gaan hom agtertoe, maar nog gelukkig die skramskakel, Liam Bezuidenhout, wat daai bal aanslaan. Skeidsregter sê daar's geen voordeel nie manne, kom ons gaan skram. Moet sê die laaste paar skrams was dit 'n titaniese stryd tussen die twee pak voorrye. Sover 1-1, een vir meneer Waldonel en een vir HTS Tom Nodee se voorry. Kom ons kyk wat gebeur nou met hierdie skram. Op die net so 3 meter buitekant die 22 meter lyn van HTS Tom Nodee se gebied. Afrigter praat daar, bietjie informasie van die kant, kyk waar staan wie. Definitief heel die agterlyn wat opkruip daar, skeidsregter sien dit nie raak nie. HTS Tom Nodee op die aanval. Hy man trap binne. Hy probeer die bal uit te gooi, hy verloor hom vorentoe. Skeidsregter sê ek het daai knock-on gesien of aangee vorentoe gesien. Hoërskool Wonderboom se bal. Moet julle sê dis 'n lieflike warm middag, humiditeit is hoog hierso in die Laagveld. Wolkies pak saam in die lug. Lieflike reën gehad gisteraand. Gaan ons vanaand weer lieflike reën hê. Ek werk nou nie vir die weerbureau nie. Enigiets is moontlik. Een van die fotograwe, kan ons definitief sien, loop met 'n Spurburger. Spur ook een van die stalletjies wat hier is. Hulle geniet dit baie. En dan Steers, as jy lekker wil eet en hier is by die Danie Rousseau Rugby Week, maak 'n draai by die kosstalletjies. Definitief nie spyt wees nie. Dankie ook sê vir al die fotograwe wat baie mooi foto's neem, baie oulike aksiefoto's. Skeidsregter sê julle kan nie vroeg skram nie manne. HTS Tom Nodee op die aanval, vryskop, alles speel vinnig. En daar trek die man. Dis binne senter, hy gee vir die buitesenter. Kom ons kyk of hy die gat aanval. Hy pak vir die gat aan. Pragtige duikslag daarso deur nommer 20. Daar is hy, agtertoe sê die skeidsregter. Skeidsregter sê, o nee, nou is hy vorentoe geslaan. Meester Boere met die bal. Hy sien was 'n gat agter, hy gee skoppie. Reguit in die hande van die linkervleuel van HTS Tom Nodee. Hy gaan, hy trap, hy's buite verby. Daar trek die mannetjie. Hy stap hom af. HTS Tom Nodee op die aanval. Skeidsregter sê met die bal los op die grond, meneer. Vasgehou daar. Hoërskool Wonderboom moet sê verdediging uiters uitstekend. Op die kante, kry die bal, dra hom om. Hoërskool Wonderboom se nommer 10, Bright Musangu, definitief 'n speler met baie talent. Hy skop die bal uit op die 10 tree lyn van HTS Tom Naudé se gebied. Moet julle sê, is aanskoulike rugby nog veeldag vandag. Op die C-veld, al die onder 14 manne wat daar speel. Op die B-veld, 15 en 16 wedstryde. Op die A-veld, volgepak met eerste span wedstryde vandag. Skeidsregter sê daar so manne met die ingooi. Jy het hom geraak, aangeslaan, onkant posisie, strafskop, HTS Tom Naudé op die 10 tree lyn. Moet sê dit voel bietjie of Hoërskool Wonderboom se momentum weg is na die plaasvervangers opgesit is. HTS Tom Naudé wat die tweede helfte 5 punte al aangeteken het, telling tans 21-10 in die guns van Hoërskool Wonderboom. So 4 tree buitekant Hoërskool Wonderboom se 10 tree lyn. HTS Tom Naudé op die aanval. Hy word daar agter gevang. Daar trek die bal binne. Hy gaan binne toe. Plettervat daarso. HTS Tom Naudé oor die bal. Hier is nommer 7 weer. Hy het al 'n paar keer vandag die middelbal hanteer. Laat gevat daarso. Die skeieregter sien hom raak. HTS Tom Naudé op die aanval. Daar trek die man uit. Skeieregter sê ek is gelukkig daarmee nie. Kom ons kom terug. Speler was laat gevat sonder die bal. Daar speel hy man vandag. Hierdie nommer 7 het die eerste helfte dit ook gedoen. Daar trek die man. Oh. Vat. Hy word nie plat gevat nie. Hulle trek nou op die 22 meter lyn. Hulle val die klein kantjie aan. Nommer 22 het die bal. Hy gaan, hy is verby 2, 3 manne. Daar trek hy. Oh, net 2 paar meter van die doellyn af. HTS Tom Naudé op nou kort op die aanval. Hierdie nommer 7, hy hou van die bal. Nommer 9 trek, hy snyp. Hy word opgehou deur die nommer 9 sy opponent. Hy sê jy gaan nie verby my kom nie. Daar is 'n klein aanslaantjie. Hoërskool Wonderboom, fantastiese verdediging moet gesê word. Tog elke keer wat HTS Tom Naudé in die gebied gekom het, word 'n fout afgedwing van Hoërskool Wonderboom se verdediging af. Moet sê die twee nommer 9's was baie lus mekaar daar. Hy het vir hom gesê ek bou my muur, jy kom nie hier oor nie. Ek werk vir Fidelity. Hoërskool Wonderboom met 'n baie, baie ernstige skram nou. Vorige 2 skrams verloor, toe Wonderboom weer strafskop gekry daar op die 5-3 lyn. Hoërskool Wonderboom in besit van die bal. So die skeieregter sê manne, strafskop, knie geraak die grond. HTS Tom Naudé, goeie aanvalsgebied nou. Daar word vinnig getik. Alles speel, die tackle word gemis daar op die bal. Skeieregter sê strafskop daar, jou hom vas. Skare stem nie saam nie. Hulle sê daai man was nie 10 meter gewees nie, meneer. Skeieregter sê manne, hy was 10 gewees. Op die 5-3 lyn, Bright Musangu met die bal. Hy skop hom. Hy skop hom uit. So meter buitekant die 22, ag buitekant die 10 tree lyn. Hoërskool Wonderboom se bal. Ek moet sê die pakvoors van hulle lyk goed gekondisioneerd. Lekker warm middag hierso in die Laagveld. Nie net warm middag nie, temperatuur gewys nie, maar ook warm rugby op die velde van Rob Lou, ag, Rob Ferreira Hoërskool. Meneer Waldo Nel kyk hoe jakker in die oë. Wat gaan hulle hier doen? Hulle gooi weer agter. Ja, fantastiese gooi, maar hy vang net die bal nie. HTS Tom Naudé op die aanval. 'n Bal wat hier trek vir al die pad van die C-veld af, amper myself van my eie stoel afgeskop. Haai loskakel korte kontrak iewers. Fantastiese skop hier daar op die C-veld. Moenie die aksie mis nie, word gelivestream deur Louwveld. Die afrigter is baie happy daarmee. Maar die bal word geskop. Kan dit werk? Kan dit werk? En daar trek die man. Hy tackle vir hom daarso. So 'n paar meter van die doellyn af. HTS Tom Nodee. Hulle is meneer die skeieregter sê die bal was ingevat deur Hoërskool Wonderboom. HTS Tom Nodee wat vorentoe beweeg. HTS Tom Nodee op die aanval. Afrigter was nie gelukkig met daai skop nie, maar goed opgevolg deur daai speler om seker te maak dat die dinge verander daarson. Die skare hierso wat mekaar 'n goeie go gee op die Geesbeker. Hulle vra my tans, wat is die skor op die scorebord? Dis Hoërskool Wonderboom 21, HTS Tom Nodee 10. Moet ook sê vanmiddag die eerste spanne wat mekaar gaan pak 5:30 op die A-veld. Al twee spanne se name is die Diere. So wie gaan die dier wees van die dag? Dit gaan interessant wees. Spanne wat afgerig word. Hoërskool Wonderboom se eerste span wat afgerig word deur Wiekus Hon, Tian Hatting en Ion de Pre. Fantastiese bekwame afrigters van Hoërskool Wonderboom. Ons sal later die spanlys sien van Hoërskool HTS Tom Nodee se eerste span. Moet dit nie mis nie. Word regstreeks uitgesaai van Hoërskool Rob Ferreira af se A-veld. Hoofwedstryd van die dag, Hoërskool Oeverkruin teen die dinamiese goeie Rob Ferreira se eerste span wat ongelukkig maandag die knie moes buig teen Hoërskool Wonderboom 19-15. Hoërskool Oeverkruin wat die knie moet buig teen HTS Tom Nodee 15-14. So ons kan sien die wedstryd is baie naby by die eerste span vlakke. Moet sê al twee die spanne is goed afgerig. Klein foutjies by albei spanne. Kan ons sien wat ingekruip het hierdie middag. Moet ook sê dit is redelik warm. As jy jou glas water buite los, hoef jy nie eens vanaand die shower te gebruik nie. Vir eens baie dankie vir al die fotograwe wat al die pragtfoto's neem vir die ouers. Al die uitsaai kanale wat vir ons asseblief vandag hierdie wedstryd uitsaai. En dan al die ball boys en ball girls terug na die aksie toe. Skeieregter sê julle moet nie skram vir die tyd nie manne, julle moet wag vir my call. Hoërskool Wonderboom wat hier uit die moeilikheid uitkom met 'n vryskop 5 tree van hulle doel eie doelgebied af. Sover HTS Tom Nodee die hele middag werk baie hard tot op die 5 tree lyn en dan maak hulle onnodige foute. Indien daai foute vandag kon uitgeskakel geword het, sou hierdie dalk 'n anderste wedstryd gewees het. Moet sê baie dankie vir Annemiek de Tooy Venter vir haar werk op die tegniese tafel van Hoërskool Wonderboom. Spanbestuurder van hierdie span. Ook Hoërskool Wonderboom se hoof, meneer Karl Smal, ou eerste span afrigter. Hierdie jaar bietjie die leiersels oorgegee aan jong afrigters en terwyl hy die skool bestuur, maar passievol oor die rugby van Hoërskool Wonderboom. Een van die ma's hierso wat lekker skree. Hoërskool Wonderboom is tyd vir 'n 3. Kom ons hoor of hulle vir haar luister. HTS Tom Nodee se kant, bietjie stil aan die kant. Ek dink hulle beplan op die volgende wedstryd of hulle wag vir 'n verrassing of twee. Moet sê hier so 3000 mense om die veld. Lekker rugby vanmiddag. Sonnetjie wat brand, rugby wat warm is op die veld. Lyk soos 'n baie interessante wedstryd hierna. Lyk soos Hoërskool Nelspruit. Gelukkig ken ek hierdie ander span nie. Lyk of hulle ook reg is vir lekker warm rugby. Hoërskool Wonderboom met 'n pragtskram daar. Leon Besuijen word gevang met die bal. En daar trek hy mannetjie. Gaan hy dit afrond? Daar trek hy. Hy trek daar. En is punte vir HTS Tom Nodee. Die tweede helfte behoort definitief van hulle. Dis die tweede 3. Skitter, skitter, skitter 3 daarso. Klein geleenthede, soos ek gesê, die toeskouers het net gewag vir ietsie wat gaan gebeur. Min weet het hulle geweet wat ons nie weet nie. Dat iets gaan gebeur en is 5 punte daar oor die doellyn. Telling wat dan opskuif na 21-15 in Hoërskool Wonderboom se guns. Skare word stil gemaak vir die skop. Hierdie skop oorsit kan dit 21-17 wees. 4 punte verskil dan. Hy tref hom mooi. Hy is ongelukkig mis. Skeidsregter sien jy het nog 'n geleentheid. Baie interessante besluit daai van die skeidsregter. 2:15 Maandagmiddag, fantastiese rugby in die Laagveld. So dankbaar. Mense is op vakansie by die see. Ons is by die Laagveld, lekker warm rugby. Speler wat weer halftyd oorskop, hy skop hom weer oor en kom staan, hy trek die bal, hy's weer mis. Telling wat dat 21-15 is. Daar lyk na skaars paar minute oor. Volgende spanne wat reg staan. Ons sê weer baie dankie aan die borge. Eers is wat dankie sê meneer Rudolf Conradi, organiseerder van die Danie Rousseau Rugby Week. Die hoofborge Remax Winners, Steers Witrifuur, Lowveld Live vir die uitsaai van die wedstryde. Buco Witrifuur, CRC Clothing, iGlide, Lowveld Coffees, Radio Laagveld, Sharp Mpumalanga, Pumas Rugby Unie, Avli, Ndlovu Water. Daar trek hy man daar van HTS Tom Nodee. Gaan hulle nou hierdie verander? 6 punte verskil. Jamandi Koffie Cafe, Laagvelder en Produkte Motorgroep vir die borge. Sê vir julle altyd baie dankie. Moet sê HTS Tom Nodee wat baie beter rugby speel in die tweede helfte. Telling was 21-5 gewees halftyd. Telling is tans 21-15. Twee pragtdrieë gedruk in die tweede helfte deur HTS Tom Nodee. Nommer 5 wat hoog rang daar in die lyn staan. Lyk soos Hoërskool Wonderboom met die bal. Daar trek Hoërskool Wonderboom. Hulle is weer op die aanval. Gaan hulle afsluit met 'n 3. Bright Masango baie belovend. Hy gee 'n skynskoppie hierso. Die nommer 15 vang die bal. Oh, daar trek hy. Hy pas, is ongelukkig al doen 'n fout. Daai bal beweeg uit. Wat sê die skeidsregter? Hy sê daar's voordeel. Skeidsregter sê jy kan nie vinnig speel nie. Jou voet is op die lyn, meneer. Jy moet jou reëls leer ken. Hulle vra dan vir 'n lyn staan. Moet sê hierdie pak forwards van Hoërskool Wonderboom. Hulle wil net dryf en skram heel middag, heel lank. Sê dankie vir al die fotograwe, vir die mooi foto's. Dankie vir die ballboys en balldames wat die balle vir ons rondkry. Mediese span. Hy word agtergegooi, daar word eers gespring nie. Op die halflyn, Hoërskool Wonderboom op die aanval. Hulle gaan die blinde kant speel. Hoeter wat gaan. Besanke, Sepure wat die bal skop. Daar trek die bal. Die bal gaan. Hy gamper. Ja, millimeters van die kant af. Hy trap binne buite. En hy word uitgevat daar. Hey, lynregter se vlag bly af. Vels binne veld. Speler bal binne veld. Lebesyde wat grou vir die bal. Skeidsregter sê jy word vasgehou daar. En is Hoërskool Tom Nodee 6 punte verskil van hulle 21 gaan hulle hardloop. Skeidsregter sê nie 10 tree nie manne, nie 10 nie. Jy's 'n stouter, gaan sit in die koelkas. Skeidsregter het klaar gepraat. Skeidsregter sê man, jy moes 10 meter gewees het, maar ongelukkig maak hy 'n klein foutjie. Sy afrigter gaan nie baie tevrede met hom wees nie, maar hy sal 'n bronke of twee moet doen vir sy straf. Speler wat ongelukkig daar lê, kan die uitskop tans nie. Spel kan nie aangaan nie, weens die speler. Hoop hier is ernstig nie. Ouers wat skree verdediging, verdediging, hou net die verdediging. HTS Tom Nodee 6 punte verskil. Kan hulle hierdie wedstryd omswaai met 'n laaste beweging? Kan hulle die wedstryd 22-21 maak? Al twee spanne wat 3-3 elk gedruk het. Enigste verskil was die skopskoen van Bright Masango wat al drie drieë verdoel het. Blikkies wat van die veld afkom. 'n Bal word getik daarso, hy word gespeel. Skeieregter sê manne kom terug. Hy nommer 18 is kwaad. Hy sool die bal veld af. Dis die einde van die wedstryd. Hoërskool Wonderboom wat die titaniese stryd wen teen HTS Tom Nodee 21-15. Wat 'n goeie wedstryd. Goeie gehalte onder 16 wedstryd. Ek glo die afrigters van Hoërskool Wonderboom sal baie tevrede voel. HTS Tom Nodee wat gekom het in die tweede helfte, teruggeveg het. Goeie water gegee die halftyd. 'n Welverdiende 10 punte aangeteken het oor 0 tweede helfte. Frikkie van Jaarsveld. Lekker middag verder. Bye bye.